hulle mense, lyk my ons het vanmôre so 'n bietjie netwerkprobleme. Seker maar die tegnologie, maar dit gaan ons nie onderkry nie. So ons maak hierdie opname vir u vanoggend in terme van die woord van die dag. Onthou net weer vanmiddag is Rian aan 1:00 en Dominee Johan 6:00. So dit is vir ons 'n voorreg om vir julle te kan bedien in hierdie tyd. Ons eer die Here vir die voorreg dat hy vir ons so gebruik en dat hy vir ons al hierdie tegnologie tot ons beskikking stel. Maar nou vandag wil ek bietjie met julle gesels. Ek het nou nog gaan gepraat. Ek gaan vertel van die beertjie wat met my beertjies gebeur het en my ou skapie. Julle kan sien, hy het so 'n maskertjie aan vandag. Nou hierdie maskertjie is nou verskriklik belangrik. Al die kinders moet nou mooi luister. As jy uitgaan aan die strate en ons moet gaan loop en gaan kos koop, dan moet ons maskers opsit. Ons weet ons hou nie van die maskers nie, maar ons moet maskers opsit en ons het vir al twee vir beertjie, vir Rolfie en vir ou Sjertjie het mama vir hulle twee mooi serpies gemaak, skerms gemaak wat hulle kan aansit en ek is so bly dat sy dit kon doen. Ek wil baie graag vandag vir julle 'n woord van die Here voorhou uit Psalm 25. Psalm 25 wat vir my so kosbaar is rondom die liefde van die Here vir alle mense. Die Here het ons baie lief en dit is my so spesiaal wanneer in Psalm 25 wanneer Dawid sê en hy vra Here, rig U my paaie. Kom gee U vir my die antwoorde. Ons kan na baie mense luister, maar die antwoord lê eintlik maar by die Here. Hy sê daar in vers 5 sê hy, laat U waarheid my lei en onderrig my daarin, want U is God my redder. En hier stel ek my elke dag my verwagting. Dink aan die liefde en trou, Here, wat U van altyd af betoon het. Moet tog nie dink aan die sondes en oortredings van my jeug nie. Dink aan my in U trou, Here, omdat U goed is. As dit gaan oor die liefde en die genade van God. En dan baie spesiaal, die Here is goed en regverdig. Hy is altyd regverdig. Nie volgens ons maatstawwe nie. God is regverdig. Volgens sy maatstawwe, sê hy in vers 8, die Here is goed en regverdig. Hy wys selfs vir sondaars die pad aan. Hy laat aan hulpeloses reg geskied. Hy leer hulle sy pad. Liefde en trou is die paaie wat die Here bewandel met die wat sy verbond en sy verordeninge bewaar. Dit is my so spesiaal dat die Here selfs aan die sondaars, mense wat nie noodwendig wil luister na God nie, die Here wys selfs in sy genade wys hy vir hulle die weg aan. Dit is my so vertroostend om te weet dat wanneer ons as gemeente of kerk of kinders van die Here kyk ons ook uit na al die mense rondom ons. Selfs in die Ou Testament het die Here alselfs buite sy volk het hy sy genade laat uitsprei. Dink aan Ninive, die stad van Ninive, aan wie Jona moes verskyn het, het hy geseën. Hy het reeds na hulle toe uitgereik selfs in die Ou Testament. Kom ons eer die Here vandag. Nou Here, kom draak al ons behoeftes, al die vrae in ons harte. Alles wat ons plan ons hinder en vir al die uitdagings in ons lewens kom lê ons vandag voor die voete neer. Dankie dat U na ons uitkyk en dat ons die voorreg het om vandag te kom sê, kom lei U vir ons in hierdie dag. Geef ons wysheid so in ons huise, help vir ons met ons kinders, sien die paas en die maas, sien die enkeles vandag saam met ons, sien die eensames. En dankie dat ons vandag ons ook kan ophef na U toe waar ons hulp is en kom rig ons dan vandag wanneer ons die eer in die naam se groot wil maak. Amen. En nou moet ek myself gereed maak, want ons gaan nou 'n bietjie strate toe. Nou moet ek myself so 'n bietjie vermom. Die antie sê vir my, sy loop nie saam met my, as ek so lyk nie, maar nou ja, so gaan ek nou seker maar daai Chris my nou nie gaan bykom nie. En hier gaan ons tweetjies gaan ons nou loop en ons is so bly want ek loop julle met baie bly en sterkte vir julle vir vandag. Hoor. Okay, bye.